Kom ek verduidelik julle hoe werk hierdie slangtrap. My model is Putin, my Domeros bouwer wat op captive permits is. So nou moet ek eers vir haar lekker rustig hou dat ek kan verduidelik. Right. Aan hierdie kant, ek gooi hom sommer so. Is sy breinboks. Hier aktiveer mens hom. Hoor hy alarm? So mens sit hom altyd in 'n muur teen 'n koelte, in koelte waar permanente koelte is, want jy wil nie hê die nee, ja, nou al nie. Jy wil nie hê die son moet op die ding skyn as hier 'n slang in beland nie. Ek gaan nou verduidelik hoe werk hy. Daar is daai ding is nog geactivate. So hier onderin loop 'n lae pennetjie. So jy kan stel hoe sensitief hy moet wees. As daar 'n bruin huislang inseil, sal hy byvoorbeeld nie afgaan nie as jy hom reg, as jou settings reg is. Aan beide kante het hy deurskynende glasdeurtjies, soos jy daar kan sien, daai gliefies. Ek gaan nou met die telefoon nader neem nadat Putin die trap afgetrap het. Oeps. Dit is bietjie ongemaklik met die stout slang. Maar nou is Putin rustig ten minste. Nie te lang video maak nie. Alarmpie is geaktiveer. Daai flappe hang nou op die spanning van die kabel. As hy slang daar binne oor daai plaatjie seil, trigger hy hom. Daai twee deksels klap toe. En kom ons sê 'n volgende kobra kom verby. Ook op jou stoep in die koelte. En die kobra kom en hy seil in. Ek gaan nou die deurtjies oopmaak. Daai is maar net vir beskerming. As jy hom bære, kan jy nou cable tie deursit of 'n slotjie of 'n ding. So dan die slang kom in die koelte op jou stoep af. Onthou, kobras veral lê nie stil as hulle operuit in koelte nie. Hulle is bang en hierdie ding is donker. Hy gaan ons nou kyk of daar paddas binne-in is. Hy seil in en hy trigger daai ding, die twee flappe skiet toe, die alarm gaan af. So as hy voor jou kantoor is of voor jou huis se deur is, as jy elke dag van die kinders skool toe gaan, hierdie ding se backup battery hardloop 7 dae lank oor die alarm kan loop, kan skree. Dan bel jy my en sê, hier is 'n slang in. Of sê maar jy's ver, jy bly in Beaufort Wes op 200 km van die naaste slangvanger af en jy hoor die alarmpie gaan af, jy het nou vir jou so lekker ding bestel. Dan kan ek jou na die tyd wys hoe ek vir Putin uithaal. Hou dop. Right. Hier kom die kobra. Hierdie slang is stout. Nou moet ek hom eers reg kry. Gee maar vir my. Kom, gaan daar in. Daar is sy. En dan gaan die alarmpie af. Die ander kant se deurtjie is nou toe. Daar is hy toe. Daar is die slang se gesig. Nou, hier gaan sy stert. Daar gaan die deurtjie toe. Hoor julle daai fyn alarmpie? 'n Hond blaf nogal vir dit. So, daar is hy nou toe. Die alarmpie raas. Jy's bang die slang kan uitkom. Hy kan nie hier uitkom nie. Die goeders is one way. Dan maak jy hom toe, hou hom in die koelte, bel my, roep jou man ver op die plaas. Gaan gou weer so. Dan vat jy hierdie boks vel toe. Dan sit jy hom so neer, maak hom oop. Hoor julle? Hulle kan vir hom vervaardig laat die ding skree, laat jy wakker raak in die nag ook as jy sit. Ons sit hom gou af. Maak oop. Nou is jou Kaapse poetin is nou hier binne wat onskadelik is, maar nou is jou Kaapse kobra in. En jy vat 'n lang stok en jy gooi net die ding oop. En jy los hom en jy staan ver in die veld, die slang sal eventually dan mos nou uitseil. En dan gaan hy terug veld toe, maar Putin wil terug na die kief snake trap toe. Goeie actor, actress. Maar sien. So laat ek net gou vir jou my modelletjie hier uitkry. Kyk hoe hierso. Gaan check hulle uit. Ek tag hulle op my page. Hulle Facebook page, maar gaan kyk hulle uit. Julle kan my ook kontak as julle belangstel. Ek het al klaar so 'n paar orders gekry in Wildeby.